Vandag gesels ek met Mario Lategan. Hy is 'n bekende radioomroeper by Radio Rosestad. Maar die man het vele talente. Waar het musiek vir jou begin? Kyk, hulle sê ek het eendag gesê ek is 'n jack of all trades and master of none. En toe sê iemand vir my, mens sê dit nooit nie. Jy is 'n jack of all trades and master of some. So ek dink in die tye waarin ons lewe en in die land waar ons leef, moet 'n mens baie dinge kan doen om te oorleef, veral in die kunste. So ek het van vroeg af al 'n liefde gehad vir musiek en die teater en ek wou baie graag drama gaan swat het. Maar jy weet, in die tyd wat ek jonk was en moes gaan swat, het my pa vir my gesê, oor my dooie liggaam sal jy gaan drama swat en musiek en goed, jy sal werk. So ek het by familiebesighede beginne werk en so is eintlik baie goed geweest, want ek het baie van besigheid geleer. Ek dink dit is baie maal iets wat kunstenaars tekort kom, is ek half die besigheids en hulle wil half net in hulle kuns lewe. En dit maak jou lewe 'n bietjie moeiliker. So ek het op die harde pad, mense het ook al vir my gevra, wat het jy gestudeer en so, dis ek nie by die universiteit van die lewe. En hy is nog as die hardste enetjie, hoor. En ja, so maar toe het ek gewerk korporatief en deur die dag gewerk en dan het ek nou my passie van musiek en drama en kuns in die aande gedoen en ek het al verskeie verhoogproduksies hier in Bloemfontein gedoen, in die Sanne Plessis Theater en so teater is maar eintlik my groot voorliefde. Ek het nooit gedink eers ek wil 'n recording artist wees of ek lied nie, so die lied het eintlik al net toevallig gebeur. Ek wil op die verhoog wees in die teater en Phoenix, nou moet jy asseblief vir my verduidelik, hoe pas hierdie drie goed aan mekaar? Phoenix Artist Management and Production House, 'n privaat skool en 'n boutique hotel. Ek kom eintlik uit die boubedryf uit. Familiebesigheid was in die boubedryf gewees. My broers doen dit nou nog in die Kaap. So dit is maar waar my besigheidsagtergrond vandaan kom en jy weet, toe ek het toe terugkom van Spanje af nadat ek 'n jaar daar gesing het, toe gebeur COVID net na dit. En toe het ek het the Phoenix Artist Management begin en wat toe baie goed doen. Toe ewe skielik is COVID en nou kan ons nie optree nie, kunstenaars kan nie geboek word nie, ons kan niks doen nie en toe het die hele kunstebedryf 'n vreeslike dive gevat. Toe het 'n vriendin van my gekontak wat groot besigheidsmense is. En toe sê sy vir my, "Mario, wil jy nie vir my 'n skool bestuur nie? Daar is 'n skoolhoof en alles." Toe sê ek, "Och nee, ek weet niks van skool af nie, ek wil dit nie doen nie." En sê ek, "Maar wat gaan jy my betaal en wat behels dit als en alles?" En toe sê sy, "Ag nee, ons sal gesels." En toe het ek vir 'n rukkie nie van haar gehoor nie. En toe kontak sy my weer hier in COVID en toe sê ek so, "Ag, hemel, ek het nou niks anders om te doen nie. Die kunste is stil. Kom ons bestuur die skool." Toe sê sy, "Ouma, ek het 'n hotel ook, so kyk sommer vir my na die hotel ook." Ja, nou is ek hier oor die privaat skool en ek geniet dit verskriklik baie. Dit is vir my so lekker om elke dag verskillende mense se lewens te kan maak. Hier is wonderlike kinders, dit is 'n klein skool, so 260 kinders en ons het 'n personeel van 30 onderwysers. Dit is wonderlik en wonderlike mense en goeie harte. En dan het hulle die korporatiewe boutique hotel, verskriklike mooi plek ook en daar is ook wonderlike personeel. So ek geniet dit, ja. Ek kan nie elke dag net presies dieselfde ding doen nie. Dit maak my mal. Die lewe moet verander en ek moet elke dag iets anders doen en in hierdie werke kry ek die geleentheid om dit te doen. En ek reël ook konserte hier by die skool en ons sing vir die kinders en ons het nou ook 'n hele kunsakademie begin hierso. Wat die kinders nou kan klavier speel en gitaar en ons het vocal training en drama en want ons wil die skool half so 'n bietjie in die kunste bevorder, want in die Vrystaat is dit maar meestal sportskole en nie regtig kuns nie, so ons bearbei ons nou 'n bietjie meer in daai rigting hier by die skool. Wat 'n wonderlike geleentheid is. Smile op mense se gesigte sit. Die skrywer Fanie Viljoen het deel aan jou nuwe enkelsnit Sagte Val. Dis baie interessant. Sal jy asseblief vir ons net sê hoe het dit gebeur? Ek het in 2018 het ek vir 'n jaar in Mallorca gaan sing in Spanje saam met 'n groep in 'n Il Divo tribute show. Toe ek terugkom, toe het ek nou niks om te doen nie en toe gaan doen ek 'n ets kursus hier by die universiteit. Toe is Fanie een van die mense daarso wat die ets kursus doen. Hy is 'n ongelooflike kunstenaar ook. En toe sê ek sommer net toevallig vir hom terwyl ons die kursus doen. Toe sê ek, "Fanie, het jy nou nie 'n song vir my nie?" Toe sê hy, "Ja, hy het iets geskryf daar. Ek het sommer net 'n kans gevat." Toe sê hy het iets, hy gaan vir my lirieke stuur, maar hy kan nou net nie die musiek by dit sit nie, so ek moet maar kyk of ek iets kan doen met dit. Toe het ek so, ek sing in 'n mans a cappella groepie so in Bloemfontein ook. Die groep se naam is Take Note en een van die jong ouetjies, baie talentvolle ou, hy's 23 jaar oud gewees daai tyd. Toe gee ek vir my lirieke, toe sê ek, "Arno, kyk of jy vir my bietjie kan musiek bysit." Ek het niks regtig vreeslik eers verwag nie en toe kom hy met daai toonsetting van Sagte Val toe nou en wat regtig toe nou iets besonders is. En toe sê ek vir hom, "O nee, jy's like dit, ek's 'n klassieke sanger, ek kan nie hierdie goed sing nie. Ek dink jy moet dit eerder sing want jy sing dit mooier." Toe sê hy, "Nee, ek het dit vir jou stem gekomponeer, so jy gaan dit doen." En toe het ons dit opgeneem en daar is hy nou. Mario, waaroor gaan Sagte Val? Ek besef dat dit meer as een betekenis kan hê. Maar sonder om nou iemand te dwing om 'n idee te kry rondom jou lied Sagte Val, wat is die dieper liggende boodskap? Die persoon in jou lewe wat jou sagte val is. As jy deur moeilike tye en dinge gaan, is dit die persoon wat daar is, wat jou onderskraag en jou ondersteun en jou net 'n bietjie sag laat val, jou waters van rus, daar waar jy gekoester word en waar jy veilig voel. Dis daardie persoon. En maar iemand anders het weer dit interpreteer dat musiek of jou passie of 'n kunsvorm of iets is jou sagte val, is jou koesterplek. As jy deur moeilike tye gaan, is dit die ding wat jou dra en jou ondersteun. So ek dink dit is basically die gevoel wat ek kry uit die lied uit. Mario, waar kry ons Sagte Val oral? Sagte Val is op al die digitale platforms beskikbaar, iTunes, Spotify en dan natuurlik, ek weet nie of jy hierdie video gesien het nie, maar ons het 'n pragtige video daarvan gemaak hier in die Sanne Plessis Theater in Bloemfontein. Dis nou die verhoog waarop ek groot geword het, so dit was nou vir my 'n groot voorreg om die video daar te kon skiet. Hierso in COVID tyd het hulle die teater vir my gegee, wat hy nou toe was die hele tyd. So ons het die video daar so geskiet en ag, dit is regtig 'n besonderse plek en 'n wonderlike atmosfeer daar so. So die video is op YouTube beskikbaar, Sagte Val. En of jy kan sommer net my naam ook intik en dan staan daar offisiële video. En ja, so dit is nogal, ek is baie beïndruk met hoe die video uitgekom het en baie trots om te sê dat alles plaaslik vervaardig is. Van die skryf van die lirieke, die toonsetting, die opneem van die musiek, die kunstenaar, die video, die akteurs, almal is plaaslike mense. So ek is baie trots om te sê dat produk uit die Rosestad uit. Jy het my kom lief hê, al is ek drome, al soek ek vergeefs en vra ek veel minder. Jy het my kom lief hê, al raak ek verlore, al maak ek nie sin nie en ontbreek my woorde. As ek die toekoms kon sien, kruis ons lewens baie. As ek die toekoms kon lees, vleg jou storie deur myne. My veer, my sagte plek, my veer, my sagte val, my lewe se wens, my nimmer verdwaal. My veer, my sagte plek, my veer, my sagte val, my son en maan, my mooiste heelal. Jy's my water van rus, my groenste weivelde, my beker wat oorloop, My storieboek helder. Jy's my stilte in die storm, vier seisoene in een dag. My skouer van omgee, my kerslig in die nag. As ek die toekoms kon sien, kruis ons lewens baie. As ek die toekoms kon lees, vleg my storie deur joune. My vuur, my sagte plek, my vuur, my sagte val, my lewe se wens, my nimmer verdwaal. My vuur, my sagte plek, my vuur, my sagte val, my son en maan, my mooiste. Jy is my toevlug, my vreugde, my lig. Waterstrome vloei in oorvloed, 'n druppel reën is net te min, is net te min. My vuur, my sagte plek, my vuur, my sagte val, my lewe se wens, my nimmer verdwaal. My vuur, my sagte plek, my vuur, my sagte val, my son en maan, my mooiste heelal.